regtig daar voor die Here gekniel, voor hom gelê. En vir hom gesê, Here, I want more. Ek weet nie, ek staan vanoggend hier, ek weet nie hoe sonnaoggende gaan lyk nie. Daar is 'n plek van oorgee. En dan, wat hy ook vir ons eintlik al 'n paar maande terug gesê het, en dat het weer sterk by Convergence deurgekom, dat ons nie net hoorder sal wees nie. Hoorder sal wees van God se woord nie, maar dat ons sal reageer op sy woord, dat ons sal doen dit wat sy woord sê. En dan, die begeerte is dat hy ons sal aanraak en sal nader bring na hom. En as ek Convergence moet opsom, en julle kan my help die wat daar was, Heinrich se boodskap die Vrydag aand het dit eindelijk half saamgevat, dit wat gebeur het. En in een woord, heiligheid. Holiness. En mense, die een, dit gaan nie hier oor hoe heilig is ek, hoe heilig is jy, hoe heilig is die persoon, hoe heilig is my buurman nie. Dit gaan oor, wat sê die Here vir my? In my lewe, wat moet ek laat gaan? Wat sê die Here vir jou in jou lewe? As ek en jy werklik die teenwoordigheid van die Here in ons eie lewe wil hê en in hierdie gemeente, moet ons laat gaan van sekere goed. Moet ons neerlê dit wat hy vir ons sê om neer te lê. En daar het 'n definitiewe skuif gekom oor hierdie naweek, wat ons die Here al lank voor vertrou, al lank voor gebid het. En dis nie net Shofar Piketberg nie, dis in Shofar as geheel, het daar 'n shift gekom. En mense, die Here is besig om skoon te maak. Ek sê dit, maar ek sê dit in vrees en bewing voor die Here. Hy is besig om sy kerk skoon te maak, hy is besig om sy liggaam skoon te maak. Hy is besig om in die groter Shofar skoon te maak. Dis wat hy besig is om te doen. Hy is besig om ons as sy kinders te suiwer. En waar begin hy gewoonlik as hy skoon maak? Julle kan maar vir my sê. Waar begin hy? Skies? Sê weer Marieke, ek kan nie hoor nie. Jy is heeltemal reg, hy begin, jy is heeltemal reg, moet nie bang wees om te sê nie. Hy begin by die leierskap. Hy begin by die leierskap. Dis hoekom ek sê, ek staan nie hierso en ek is opgewonde nie. Ek sê, Here, wat is daar in my lewe? Ek staan nie, jy moet praat nie. Ek sê vir julle, die Here is besig. En hy is besig om skoon te maak in leierskap. Daar is mense, pastore, wat uitministerie is die afgelope tyd. Wat net nie meer kans gesien het nie. Wat net nie wou laat gaan nie. Dan is daar pastore wat vir seisoen 3-4 maande afneem om te deel met dit wat nie reg is in hulle lewe nie. Dis die realiteit wat besig is om te gebeur. En my gebed is, Here, begin by ons. Dis reg. Begin by ons, want as ons die Here wil ervaar in hierdie gemeente, in hierdie area, moet hy ons skoon maak. Moet hy ons heilig. En vanoggend gaan ons die geleentheid gee om skoon te maak. As jy daar dinge in jou lewe is.
A shift must come. And it's coming, it's busy. A shift of holiness. It's already happening. Baie keer wil ons haastig raak. Ons wil frustreerd raak. Ek bely dit. Dit is so. En sê, Here, wanneer? Wanneer raak ons u ons net weer aan? Wanneer kan ons net weer die atmosfeer ervaar van dit wat u wil doen? Maar is ons werklik 100% op die Here gefokus in ons lewe? Ek was 'n persoon, ek het baie gehou van TV. Om te kyk, sê my vrou. Ek het ure voor die televisie gelê. Ek sê nie, jy moet nie. Dis wat die Here vir my gesê het. Tot iemand eendag vir my kom sê, maar my vrou het gereeld vir my gesê. Dit kan ek vir julle sê. En tot iemand anderste ook kom sê, maar sal sy sê, o, nou luister jy. Wat iemand vir my bid en sê, kyk waarmee jy jou tyd spandeer. Dis jare terug wat ek nou van praat. En ek moes dit neerlê. En ek sê nie televisie kyk is verkeerd nie, kyk jou sport, kyk dit wat jy kyk. Maar waar jy of ek 6 ure voor die televisie gelê het, kyk jou sport, maar sit die televisie af en gaan aan. Dis, dit klink klein, maar dit is wat ons, wat verwydering bring tussen my intimiteit met God. Dit is wat dit doen. En hy het dit vir my gesê. So ons wil haastig en gefrustreerd raak. Here, u moet nou doen. Maar wat is daar in my lewe wat moet gaan? Paar sondae terug het ons gepraat oor hoekom God vir Moses die opdrag gegee het om die Israeliete uit Egipte te lei. Dit wat Kokkie net ook oor gepraat het. Hoekom moes hulle uitgaan? Hoekom moes hulle uitgelei word uit slawernij uit? Ja, met uit slawernij uitkom. One reason. Wie kan onthou? To worship God in the desert. Die beloofde land was die destinatie, maar die hoof focus vir God was, come out, come and worship me in the desert. Come and have intimate time with me in the desert. Encounter me in the desert. Ek gaan so bietjie praat uit Convergence, uit Langa Mbunambi. Het die lied, Break the Bread, vir Shofar geskryf en gekomponeer. En ek wil sy woorde, wil ek hier aanhaal, wat hy op een van hierdie sessies gesê het. En mense, ek wil vir jou vraag, kyk na jou eie lewe. Moet nie dink aan jou vrou, jou man, jou kinders, of daai persoon moes dit nou gehoor het nie. Kyk na jou eie lewe. Sy woorde was, worship is an external expression of inward posture. A reflection of what is in your heart. We sing and read things, but we do not do that what we sing or read. Deal with a heart of worship and not how many Afrikaans or English or Tosa songs we sing. Moet ek het weer lees. Hy sê, worship is an external expression of inward posture. A reflection of what is in your heart. What is in my heart? What's in my heart will be expressed to the outside. We sing and read things, but we do not do that what we sing or read. Deal with the heart of worship and not how many Afrikaans, English or Xhosa songs we sing. Mense, daar's 'n reality check wat ons eintlik moet doen.
ons moet vier liedjies sing. Eers ene, dan moet ons vier sing, die boodskap, en dan maak ons klaar. Nee. Here, wat wil u doen? Wat wil u doen? Sing een lied, of twee. Kyk wat die Here wil doen. Soos ek gesê het, daar het 'n shift gekom, ons, en ons het verwag het al 'n hele ruk. Die leierskap van Shofar, apostolic team, pastore, ervaar al vir 'n hele ruk, something is about to come. Dis soos 'n brander, wat wil breek. En mense, ons kan nie verwag, ons is, baie van ons, ek wil nou net sê, pastoor Fred, hy het al baie dinge meegemaak en so aan, maar baie van ons het al baie dinge meegemaak soos die Heilige Gees beweeg. Moenie terugkyk op dit nie. Moenie terugkyk op dit nie. Dit kan heel anders te wees, dit kan heel niets wees. Ons weet nie hoe dit gaan lyk nie, ons weet nie hoe dit gaan wees nie. En mense, ons moet oop wees vir die onbekende. Ons moet ook wees vir die onbekende. En in dit, we cannot direct God in it. He's gonna direct us. Soos ek gesê het, mens wil frustreerd raak, jy wil haastig raak, maar nee, God is busy. Hy's regtig besig. Hy's regtig besig om te heilig, om skoon te maak. Ek dink as ek vanoggend moet vra, wie wil werklik 'n kragtige teenwoordigheid van God in jou persoonlike lewe ervaar, gaan almal hulle hande opsteek. Ons wil almal. Ons almal wil dit hê. Ons almal wil dit in die kerk hê. In ons dorpe. Sien hoe mense genees. Wat vir my interessant is, ek was gisteroggend, ek gaan gewoonlik nie op 'n Saterdagoggend spaar toe nie, maar ek moes gou gaan. Moes melk kry. En ek kom by die kasregister. Mooi woord. Ek kom daar en daar's 'n man en hy begin met my gesels. Wat nie sommer gebeur nie. En ons begin net praat. En ons begin oor die Here praat. En so kon ons 'n diep gesprek hê oor wat die Here besig is in sy lewe en in my lewe. Ek ken hom van geen kant af nie. Ek weet nie van waar hy woon nie. Maar dat ons daai gesprek kon hê. Ek kon gemaak het of gedink het nie, ek is haastig, ek gaan nie nou met hom praat nie. Tyd. Maak die een vir die ander. Die Here wil ons besoek, opnuut. Hoe honger en desperaat is ek? Hoe honger en desperaat is jy vir sy teenwoordigheid? Kom ek vra so, sal jy jou drome opgee vir die teenwoordigheid van God? Elkeen van ons het 'n droom. Ek staan nie hier oor beter is as enige een nie, inteendeel. Dis genade. Was so laity. Ek wou boer. Ek wou boer my hele lewe. En ek het geboer tot die Here my roep. Is jy bereid om jou drome op te gee vir God? Dis 'n vraag wat net jy met God kan hê. En dan kom ons by Openbaring 4. Heinrich het die Vrydag aand het hy dit met ons gedeel. Hoekom ek dit wil inbring is dat ons allemaal saam kan beweeg, want ons weet nie wanneer die video's vrygestel word nie. En as ons kyk, Fred, jy kan maar opsit, ek gaan dit net gauw lees. Immediately I was in the spirit, and behold,
a throne set in heaven, and one sat on the throne, and he who sat there was like a jasper and a sardius stone in appearance. And there was a rainbow around the throne in appearance like an emerald. Around the throne were 24 thrones. En jy kan jou oë toemaak om net hierdie prentjie te kry. Om hierdie troon was 24 trone. And on the thrones I saw 24 elders sitting, clothed in white robes, and they had crowns of gold on their heads. And from the throne proceed lightnings, thunderings, and voices. Seven lamps of fire were burning before the throne, which is the seven spirits of God. Before the throne there was a sea of glass like crystal. And in the midst of the throne and around the throne were four living creatures, full of eyes in front and in back. The first living creature was like a lion. The second living creature like a calf. The third living creature had a face like a man. And the fourth living creature was like a flying eagle. Dink aan daai gesigte, daai beelde van hierdie wesens. The four living creatures, each having six wings, were full of eyes around and within. And they do not rest day and night, saying, Holy, holy, holy Lord God Almighty, who was, who is, and is to come. Whenever the living creatures give glory and honor and thanks to Him, who sits on the throne, who lives forever and ever, the 24 elders fall down before Him, who sits on the throne, and worship Him, who lives forever and ever, and cast their crowns before the throne, saying, You are worthy, O Lord, to receive glory and honor and power, for you created all things, and by your will they exist and were created. Holy, holy, holy are you, Lord God. God is challenging us about our lifestyles. He's challenging me about my lifestyle. Why is He challenging us? Because God is holy. And He needs us as a remnant to be holy so that He can use us. Dit is hoekom. Hy wil ons gebruik. Hy wil ons gebruik. En mense, ek wil regtig hê, jy moet vandag na jou eie lewe kyk. Want ek moes dit doen, en ek doen dit daagliks. Ek is nie heiliger as jy nie. Ek is nie christeliker as jy nie. Dis genade dat ons hier kan wees. Maar daar is 'n oproep wat die Here tot elkeen van ons doen. En ek wil hierdie aanbiddingsspan kan maar vorentoe kom. Is jy vasgevang in woede? Is jy kwaad? Is jy kwaad van binne? Is jy vasgevang in pornografie? Is jy vasgevang in leuns? Of vasgevang in mammon? Geld. Geld is vir jou alles. Of rook, sigarette. Mense dink ons nie, wat as ek rook, kan ek pepermint indruk en dan, niemand weet nie. Jy stink. Ek weet, ek het gerook. Toe ek in die weermag was, en as jy by mense kom, o, hulle moet nie weet nie. Toeps, pepermintie. Oeg, dan vroeg dit eers. Ek is ernstig. It's time to let go. It's time to let go. Is jy vasgevang in alkohol? Dis tyd om te laat gaan.
dan wil ek hê moet jy stil raak. Ek sluit af. En ek wil hê jy moet by die Here gaan hoor. Soos wat ons gaan staan en werklik gaan skoonmaak voor God. Sal daarna die vraag vra. Ek sal daarna vra wat ek wil vra. God is calling his children. He's calling us into a place of holiness because he wants to use us. Hy wil ons gebruik, mense. Ons kan nie aangaan soos ons aangegaan het nie. Ons kan nie. Ek wil net gou 'n klip speel. Van Langa. Die lied wat hy gekomponeer het. Ek het nou gedink ek gaan nie, maar ek voel ek moet dit doen. Break the bread. Hier is jou spasie hiervoor. Hier is leiers wat saam met jou kan bid. Hier is mense wat saam met jou kan bid. As jy vasgevang is daar en mense kom, dat ons kan vrykom. Net soos wat ek moes vrykom. Net so kan jy vrykom. Ek moes 'n keuse maak met 'n sigaret. Ek was nooit een vir alkohol of dwelms of sulke goed nie. Glad nie. Maar verslawing aan 'n sigaret, ja. Moes dit neerlê. Moes dit laat gaan. Dit is my baie keer so interessant. Wanneer ons dink mense weet nie. God weet. Hy weet waarmee jy sukkel. Hy weet waaraan jy vasgevang is. En ek vertrou die Here dat daar bevryding sal kom vandag. Amen. Regtig. Dat daar bevryding sal kom. Dat ons sal laat gaan. So Fred, speel net daai lied en as jy voel jy's daar's dinge wat jy moet laat gaan vir oggend, kom vorentoe. Kom kniel hier voor die Here. Nie vir my nie. Nie vir die aanbiddingspan nie. Kom kniel voor die Here. En kom maak reg. Die Here wil jou gebruik. Hy wil jou gebruik, Willem. Hy wil jou gebruik, Laurie. So elkeen, Ewert. Jakobus. So kan ons deur die name gaan. Gerda. Johan. Cassie, Thuis. So kan ek deur hulle gaan. Die Here wil jou gebruik. Kom ons maak reg volgend. Soos wat hy daai lied opsit, kom net vorentoe en kom kniel net voor die Here. Is there a place for you? Space and room, come and eat with us. Come and eat with us. You provide me the food, the bread of life, your body broken for. Blood poured out, our sin forgotten.
Cause
Dankie Vader, dankie Here vir u teenwoordigheid. Here, ons eer u. Ons eer u, Here. As ons lewende God. Geen mens kry die eer nie, Here. You deserve the honor. You deserve the glory. En Here, ek bid dat u met elkeen van ons sal besig bly gedurende hierdie week. Here, die Heilige Gees is nie beperk tot hierdie vier mure nie. Inteendeel. Here, en ek bid dat soos wat ons hierdie week ingaan, dat U elkeen van ons sal gebruik tot eer van U naam. Tot verheerliking van U naam. En Here, soos wat U vir ons wys, wat moet ons neerlê? Wat moet ons bely dat ons dit sal doen? Dat ons nie sal wag nie. Dat ons dit sal doen, Here. Ek bid die bloed van Jesus Christus oor elkeen. Ek bid die seën oor elkeen. En ek bid Here dat U elkeen sal gebruik. Kragtig sal gebruik. Here, die oes is ryp. Die oes is ryp. Gebruik ons Vader in Jesus naam. Amen. Amen. Amen.